Hallo en welkom by die Vrystaat Kunstefees. Ek is Mark Dobson en vandag saam met my in studio is Marley van der Byl. Marley, baie dankie dat jy vandag hier saam met ons kan wees. Dankie Mark. Nou Marley, jy speel hierdie jaar in Christine. Ja. En jy was ook onlangs in Nederland en jy is nou net vir 'n rukkie terug al. Ja, ek het in Maart teruggekom. Ja, so ek is nou so 3-4 maandjies nou weer terug, ja. Nou, jou rol in Christine. Ja. Vertel ons meer daarvan. Okay, in die tekst self is ek, word het as die meisie eintlik aangedui. En dit is met 'n rede so geskryf, want my karakter beeld eintlik op die ou en twee verskillende karakters uit. So sy is op 'n stadium, half as jy wil sê in die hede, is sy 'n verpleegsterkie met die naam Magda. Ja. Haarvan word nooit genoem nie. En dan is sy, wanneer die tonele uit die verlede afspeel, dan is sy die jong weergawe van Christine. En dit is letterlik so geskryf, dit is nie as gevolg van enige budget cuts nie. Bartu Smit het dit so geskryf dat die karakter al twee rolle moet vervul. Die actrice al twee rolle moet vertolk. So ek dink dit is belangrik vir die gehoor om te verstaan dat in Christine speel die stuk oor twee tydperke. Ja, kyk, as mens regtig baie diep, Pieter Venter, die regisseur, het aan ons as akteur op in die heel begin baie mooi verduidelik, daar is eintlik 5 vlakke van tyd, maar ons, die gehoor hoef nie regtig dit noodwendig so diep te snap nie. Wat die gehoor basis moet weet is, daar is 'n ou Christine, wat, kom ons sê maar, eintlik in die hede afspeel, wat eintlik in dieselfde tydperk as die Magda waarvan ek nou gepraat het. Ja. Afspeel. En dan is daar 'n jong Christine wat in die tyd van die Tweede Wêreldoorlog afspeel. En dit is toe Paul Harmse wat deur Pieter Taljaard vertolk word en die jong Christine ontmoet het en waar daar 'n liefdesverband tussen hulle ontwikkel het. En dan die ouer Christine gespeel deur Magda van Tonder, is dan natuurlik soos sê maar 20 jaar later. Wanneer sy hom weer opspoor nadat hy vir haar probeer vlug. Dit moet die gehoor verstaan, daar is twee tydsvlakke wat eintlik die heel tyd dieselfde tyd op die verhoog afspeel. So jy het op 'n stadium die ou Christine en die jong Christine in dieselfde vertrek wat albei met Paul praat, maar ja, hulle is nie bewus van mekaar nie. Wow, okay. Ja. Nou Marley, watse voorbereiding het jy gedoen vir hierdie rol? Ek moet vir jou sê, die feit dat ek in Nederland was en baie van die, sê maar architektuur en baie van die, mense het nie vreeslik baie van die geskiedenis so leer ken deur net deur die strate te loop nie, maar jy voel die ou geboue. Ja. En dan moet jy besef, dit speel in Berlyn af waar jong Christine is en jy kan 'n bietjie in jou geestesoog sien waar jy nou loop en waar jy nou hardloop, want jy het 'n idee van hoe oud hierdie geboue is en hoe hartseer dit is dat dit in die oorlog vernietig is. So wat ek ook, ek het onlangs ontdek hoe baie belangrik die visuele vir my vir voorbereiding is, omdat jy kan 'n foto sien en onmiddellik is daar 'n emosie wat dit sommer by jou ontlok. So ek het baie op die internet gaan soek vir foto's tydens die oorlog en hoe dit gelyk het. Ek praat partykeer van 'n seentjie met 'n hondjie en ek het prentjies gaan soek van 'n seentjie met 'n hondjie sodat ek dit in my gedagtes kan hê. En ook as jy dink wat daar kyk, ek wil nou nie alles verklap van Christine, maar dit is basies, sy is 'n Jood. Ja. Het nooit so uitgekom nie, sy is 'n nonnetjie, so niemand verwag dit nie. En dan trou sy met iemand wat al vir die SS werk. Ah. So dan kom het op die ouend uit en dan is daar verraad en allerhande dinge. So ek moes ook natuurlik gaan kyk wat het gebeur met die Jode en daar is hierdie ongelooflike prentjie wat ek nooit sal vergeet nie van 'n meisie, hulle het in Pole, het hulle baie van die meisies somme op die straat verkrag en dan sal hierdie prentjie van hierdie meisietjie wat so sit en dan help 'n vroukie haar net weer regop kom en aantrek en dit is een van die visuele beelde wat ek baie gebruik as ek dink aan die aan die emosies wat moet voortkom. Ja. Nou Bartu Smit tekste is gewoonlik baie wordy. Ja, inderdaad. So glad nie gestruggle in daai sin nie. Weet jy, ek sal hier vir Pieter Taljaard vir wat hy reg kry met daai teks, want dit is veral hy, want ons het
kyk, okay, my story is noodwendig chronologies nie. Magda het wel 'n redelike chronologiese lyn. Maar Piet moet die heel tyd rondspring tussen hierdie jong Christine en dan skielik is hy weer die ou Christine. Dan praat hy met na die gehoor toe, eintlik in 'n monoloog. Hy het hier ook lang monoloog. So daar is Bartu wel wordy, maar ek moet ook sê, Pieter Venter het saam met Walter Stryde om die teks verwerk. So, daar is baie gesny aan die teks, wat vir ons allemaal natuurlijk bietjie tot voordeel is. En ek denk ook, dit maak het baie meer kompak, en hulle het sekere aspekte, denk ek, een bietjie verminder, so dat hulle kan uitkom by die liefde, by die thema van die liefde, so dat jy meer kan focus op hierdie verhouding tussen twee mense wat so mooi was, en wat mettertyd, as gevolg van soveel dinge wat gebeur het, as gevolg van keuses, en as gevolg van verraad, en die manier hoe Paul na die wêreld kyk, en hoe hy net nie wil vergaan nie, en hoe hy kwaad raak vir Christine, en hoe hy wil wegkom van haar, hoe dit so 'n mooi liefdesverhouding net grond toe gooi, en hoe hy alles net weggooi, en hoe dit lelik kan raak. So ek dink hulle het daarop gaan fokus, hulle het baie van die geskiedenis, en daar word natuurlijk baie vertel van hoe Paul oor die Jode voel, en baie oorlog dinge, het hulle bietjie minder gemaak, so dat ons kan concentreer op die liefdes, op die liefdesverhaal van dit. Ja. Nou Marley, jy neem ongelooflike foto's. Waar kan ons jou volg op social media? Ek het toe ek in Nederland was, want ek het vir 'n musical gewerk wat so deur die land getoer het, en toe het ek ook nou so hier en daar foto's geneem, en hulle het vir my toe nou aangeraai om Instagram te kry. Maar ek het op die stadium 'n baie simpel foon, wat nie kan Instagram nie. So, ek het eintlik 'n Instagram account, wat ek weer, as ek weer 'n ordentlike foon het, dan sal ek om 10 te neem weer aan die gang kry. Maar verder is ek op Facebook, en dis Marley van der Byl. Marley van der Byl. Awesome. Ja. Marley, baie dankie dat jy vandag hier saam met ons kom wees. Baie, baie dankie, Mark. Dit is Marley van der Byl. Moet asseblief nie Christine hier jaar by die Vrystaat Kunstefees mis nie. Baie dankie, Christine.